sê die kragnetwerk sal onder groot druk wees vir ten minste die volgende jaar. Hy het om verskoning gevra vir die implementering van weerkrag en gesê herstelwerk aan verskeie aanlegte het om onkant betrap. Die kragvoorsiener erken hy het nie in die verlede goed genoeg beplan nie. Die Medupi kragsentrale waar die druk op die netwerk moet help verlig, moes boonop al 2 jaar gelede voltooi gewees het. Dit is steeds nie klaar nie. Eskom steun dus swaar op die gebruik van dieselkragopwekkers en het in November 140 miljoen liter diesel gebruik. Maar die geld daarvoor het nou opgedroog en die ligte is weer afgesit. The reasons for that is because over the years in an environment of constrained capacity we have run our plant very hard, delaying critical maintenance in our plant because we wanted to keep the lights on. Die kragvoorsiener sê hy fokus op die onderhoud aan sy aanlegte en teen vanaand sal 2500 megawatt weer by die netwerk gevoeg word. Die netwerk sal echter onder druk bly tot 2 eenhede by Medupi en 1 by Kusile voltooi word. Permanente beerkrag is 'n moontlikheid, maar Eskom sê dis nie besluit wat hy kan maak nie. I think that is an option, but I think that that is a decision that goes way beyond Eskom to make that decision. I think it becomes a national decision. And our experience is that, and the approach that we take so far is that we will shed as much as we need and as little as possible. Eskom se kapasiteit om krag te voorsien het die afgelope 5 jaar van 85% na 75% gedaal. Carla Kutsie, Enies, Johannesburg.